Right, wil jy die vog in jou grond kan sien? AquaCheck is hierso by Klein Karoo. Amper sê Kunsttv Saad se boeredag en hulle vertel ons bietjie, Leonard gaan ons bietjie meer vertel oor presies hoe werk hulle oplossing ensovoorts. So as jy jou goeders wil grond wil meet, kyk 'n bietjie. So, my naam is Lennard. Ek is van AquaCheck. Ons hoofkantoor is in die Kaap, maar ons het verspreiding reg oor die wêreld. Ons installeer en versprei ons produk en van Nieu-Seeland al die pad VSA tot in Suid-Amerika. So wat doen ons? Ons fokus suiwer op die meet van water in die grond en wat ons spesifiek meet, is op verskillende dieptes. So die van julle wat nou nog nie 'n probe ken nie, binne in hierdie probe is daar elektronika en op elke 10 cm is daar 'n sensor. En wat dit 'n bietjie anderster maak as 'n tensiometer wat baie mense ken, is daar hoef nie water fisies in die probe in te gaan nie. So ons meet dit op met elektronika en die sein wat ons opwek binne in elke sensor meet die water so 10 cm rondom die probe. Wat dit nou lekker maak, is die probe word permanent geïnstalleer in die grond en elke halfuur meet ons op verskillende dieptes, meet ons die water wat op daai vlak is en ons meet die temperatuur wat op daai vlak is. So ons kry ons 'n bietjie van 'n ek kan sê 'n tweede freebies met die temperatuur wat ons meet. Nou die probe homself installeer ons in 'n mees verteenwoordigende area in die land. Een meetpunt, maar die geheim daarvan is ons kry continuous data. So ons kry data wat op al vier sensore, hierdie is 'n vier sensor probe. Ons kry data elke halfuur, kan jy sien wat met die data gebeur het. Nou as ons 'n bietjie gaan kyk net na tensiometers, as jy gaan met 'n tensiometer, die enigste lesing wat jy kry op daai tensiometer, maak nie saak hoe akkuraat hy is of onakkuraat hy is nie, jy kry net 'n lesing daai oomblik wat iemand daar gestaan het en die lesing neergeskryf het. Selfs ook met neutronvogbuise en daai tegnologie. Maar met die probe kry ons elke halfuur, dis asof iemand elke halfuur daar staan en 'n lesing geneem het. Nou die voordeel daarvan is ons kan nie net sien wat die grondvoginhoud nou op hierdie oomblik is nie, ons kan sien wat het gebeur oor tyd. En dis maar die groot ding wat ons meet, is wat is die waterinhoud oor tyd? Het ek, wanneer ek besproei het, het ek op daai oomblik te veel water gegee? Het ek dalk te min gegee? En op watter stadium, as ek miskien 'n 5-dag siklus, besproeiingssiklus het, op watter stadium het my plant dalk begin stremming ervaar, waterstremming? En ons kan dit ook optel met die continuous data wat ons op die probe meet. So die groot geheim daarso is waterinhoud oor tyd. Wat gebeur oor tyd? Is daar oorbesproeiing, onderbesproeiing tydens daai interval waar die of die tydens die besproeiings wat ingekom het en wat het intussen gebeur en hoe ver het die water uitgedroog? So 'n bietjie meer oor die tegnologie. Die tegnologie is alles in Suid-Afrika ontwikkel. Ons vervaardig self, ons voer niks van die komponente in nie. Ons het volle beheer oor die firmware, die R&D op die probe en die tegnologie wat als daarmee saamgaan. Die probe homself word geïnstalleer en dit koppel dan aan 'n logger. Die meeste wat ons op die oomblik gebruik, is GSM en daai selfoonsein stuur die data op na die sagteware toe en jy kan op die rekenaar of op jou foon met 'n app kan jy dan sien wat is my waterinhoud. En dan kan mens daai vraag wat Johan net genoem het, wanneer om te besproei en hoeveel om te besproei, kan mens daai antwoorde van die sagteware af kry. Right, dit is Lennard hier by KKS se Boeredag. Okay, as jy belangstel om jou grond se vog te meet, linkie bo of hier onder, kan jy met hulle in kontak kom en dan kan jy sien of jy daai pivot of 'n ding moet start of nie. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.